Ja my broer my sussie. Ek weet ek praat hoe nou net simbolies maar die skrif sê laat ons in niks anders roem as in die kruis van ons Here Jesus Christus. Daar's ouens wat die simbool van die kruis te ver vat met 'n uh, simboliek. Maar weet jy dit dit is die teken van die nuwe verbond. Besnijdenis is die teken van die ou verbond. Die kruis is die teken van die nuwe verbond. 'n Interessant hoe die vyand dit wil goedkoop maak. Goedkoop maak. Ag die kruis, die kruise moetjie, die die kruishangertjie. Nou baie keer is hy hang het om die om die nek van die mees weerste goddeloosste man of of dame. Maar dan sê ek altyd net as ek dit so sien, ag Here mag mag die kruis praat. Mag die woord van die kruis die krag van God word in daardie man of daardie vrou se lewe. Amen. Skrifsier mag ons aan niks roem, niks roem. Honneer sê niks. Niks. Nie room jy's reg en die ander is verkeerd nie. Nie room as as dit suksesvol gaan nie. Paulus in Galasiërs, jy kan hom neerskryf Galasiërs 6 vers 14. Mag ek in niks room behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus deur wie die wêreld vir my gekruisig is en ek vir die wêreld. Dat ek moet dood wees. Aktiewe vorm is vrek, hè? Natuurlik skei ek ek vrek. Nee, nee, soos in wanneer iemand die Here moet loof, jy weet. Wat het ouens altyd by die atletiek gesê? Ag nee man, mo nou er nie so gevrek wees nie. Ons mag dit nie in die kerk sê so ek sê maar vir die atletiek. Né, nee, daar sê hy. Maar die ou vyhand wil seker maak dat dit dat dit so 'n uh, so 'n um, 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 hier binne is as ons die Here moet loof, dan word dit so stiller in die tyd wat ons moet uittrek en hulls ons kalors uit te stal Malachi 4:2 vir die wat my naam vrees vir die wat respek vir my het as my naam vrees vir die wat my naam vir my naam respek het sal die son van geregtigheid <coughs> dis Jesus Jesus sal oor jou opgaan en oor jou skyn die lig van die wêreld sal oor jou skyn die son sal oor jou skyn daar sal genesing wees onder sy vleuels onder die beskerming van Jesus gaan na genesing wees. Sy lig sal in jou skyn, sy warmte sal in jou skyn. Vir die een wat respek het vir God. Respek, ek vat my vergifnis omdat ek ek respek het vir die bloed. Nie omdat ek dit verdien nie. Al voel jy hoe skaam oor die oor die gemors wat jy kon aangevang het. Weet jy ons staan verbaas oor die bloed. Ons gaan verblaas verbaas oor die bloed. Ja, dis nou nie 'n vreeslike vreselike 'n simboliek ding met daai van Praat, maar ons het maar daai rooi lap daarso gehang aan daai kruis. Daar wat so baie keer so was, so so, so waai. Om te sê dit is deur die bloed. Die kruis was die altaar, maar die altaar is niks sonder die bloed. Dit was die lewe is in die bloed en die lewe is gegee. Die bloed het gevloei, die die lewe het gevloei. Die skrif sê die lewe is in die bloed. En prys God dat hierdie bloed van Jesus ditos nog steeds van die moedergheid vir die troon en dat ons ons vergifnis kan ontvang. Vergifnis kan vat. Amen. vir dit wat God vir ons het. So mag ons niks doen behalwe in die kruis. En dan sê Galasiërs 2:20 ook, ek is saam, almal sê saam. Saam. Want jy saam gaan die eerste plek waar jy saam gaan saam met God is saam gekruisig sou gekruisig as ek nie saam gekruisig is nie kan ek nie lewe hê nie as ek nie kies die gekruisigde lewe nie en ja my broer en my sussie in beginsel Galasiërs 2:20 ons is saam die mensdom is saam met Christus gekruisig en die krag van die sonde is oorwin en nadat vergifnis gekom vir elke nasie vir elke mens op aarde hoekom kan na miljoene hel toe gaan. Nie omdat hulle gesondig het nie, maar omdat hulle die bloed nie aanvaar nie. Omdat hulle die verlossing wat aan hulle geskenk is, nie aanvaar nie. As jy so verbyry met daai die simboolik van die kruis op dit, dat die ouens wat daar verbyry op die N1. Hallo? Wat? Dat mense die impak van die kruis sal verstaan skrewatse woord van die kruis is die krag van God. Mag dit sou wees vir jou. Mag jy altyd verbaas staan oor God se liefde vir jou. Dat so lief. Almal sê so lief. Kom ons sê so lief. Iemand was al, ek was al so kwaad. En dan jy teruggestaan en niks gesê nie, né? Nee. <laughs> okay want so lief het God gehad nie net lief hy het so lief gehad dat hy sy seun gegee het dat hy sy seun gegee het ek kan so kwaad word ek kan so versoek word ek kan so moedeloos wees ek kan so frustreerd wees ek kan so negatief wees ek kan so depressief wees ek kan so weet al daai ding beleef ek het al baie van hierdie sinnetjies beleef in my lewe duidelik want ek sê Here help my dat ek so lief sal wees vir u dat ek regte keuses sal maak dat ek so gedring sal word deur u die liefde 2 Korintiërs 5 nê word gedring deur die liefde mag jy so gedring wees deur God se liefde dat jy die regte keuses kan neem want as ek nie gedring word deur God se liefde nie gaan vrees my dring om vrees dit ek nie aanvaar sal word en dan is performance daar performance. Al die goedjies wat ek moet doen volgens hierdie woord, al die wette wat ek moet volg. Wat ek moet volg. Want as iemand my liefhet, laat hy my woord bewaar en hy sal Vader se liefde beleef en ons, Vader se en Heilige Gees sal kom en ons woning by hom maak. Dit is die kern van die gemeente. Dis Johannes 14 vers 23, né? Dis maklik om te onthou. Dis 1423. Ons is 1423. Nee, ons tel hieso nou so in die gemeente, 1423. Alraight. Johannes 14:23. Dis die hart van hoe hoe ons die gemeente plan toe. Ek sê Here, wat is die hart? Toe sê God vir my, hy moet welkom wees. Hy moet welkom wees in die huis. In daai huis van jou van jou lewe en hier saam moet hy werkom wie is. Vader, seën Heilige Gees, kom en maak u woning by ons. God is in jou. Ja, jy is mos 'n lewende steen, né? Jy is mos 'n lewende steen. Ons sit in 'n kapel en ek sê mag dit spreek tot jou oor jou lewe. Dat jou lewe kapel is van die Heilige Gees. Sê die skrif, né? en korantis. Hulle is die tempel van die Heilige Gees. Maar nou as ons die tempel van die Heilige Gees is en die Heilige Gees is nog steeds in ons, al klaar in ons, wat bedoel God dan as hy sê: "As iemand my liefhet, sal hy my woord bewaar. My Vader sal hom lief hê en ons sal in ons woning by hom maak." Jy kan nie God lief hê as Heilige Gees nie in jou is nie. Hallo? As iemand my liefhet, Daai liefde, jy kan geen liefde vir God gee nie. Jy kan geen opregte kwaliteit liefde vir God gee as Heilige Gees nie in jou is nie. Is dit nie Galasiërs 5? Ek weet julle skryf hom so mooi neer. Galasiërs 5:22, die vrug van die Gees. En deel van die vrug van die Gees is liefde. So as Heilige Gees daai liefde nie in jou werk nie, gaan jy nie weet wat om met 'n Vader se liefde te doen nie. Jy gaan nie weet wat jy kan nie verstaan wat om met Vader God se liefde vir jou te doen nie want daai man wat God vloek, God is vir hom net so lief as vir jou. Wat is die verskil my broer, my sus? Heilige Gees, moet dit vir my interpreteer. Hoe wat moet ek doen met Vader se liefde? Hallo? Want liefde wat gaan die vrug van die gees is. Dis 'n vrug van 'n werking van die gees. Hallo. Moet gooi hom sommer so jyel skryf hom hier, Romeine 5 vers 5. Onthou julle H5, né? Romeine 5:5 sê die liefde van die Vader is deur die Heilige Gees in my harte uitgestort. So die Heilige Gees wat in my woon, ek's klaar kind van God. In geloof het ek gesien want Vader het my so lief dat hy sy alles gegee het deur Jesus Christus. Daarom kan ek gered word. Ek vat dit in geloof en deur die geloof is jy gered. Deur die geloof het jy die wêreld oorwin in Johannes 5. Deur die geloof sal jy staan my broer, my sus. Maar dan, wat om te maak met Vader se liefde sodat jy 'n intieme verhouding met God kan hê? Vir dit het jy die Heilige Gees nodig. Jy gaan dit nie verstaan. Want hallo, hoeveel keer het ons uit ons onself seer gemaak, mekaar seer gemaak. Hallo. Wanneer ons praat van liefde, hoeveel ver verwronge, vuil beelde en van liefde is daar buite? Hallo, wat eintlik genoem word wel is en selfsugtige liefde. Maar daar's 'n liefde wat skoon is. Daar's 'n liefde wat skoon is, skoon is omdat dit kom deur die bloed van Jesus. Kom ons sê daar's 'n liefde wat skoon is. En God wil daai skoon liefde vir jou oopmaak, my broer, my suster, dat jy die opregtheid en daai liefde sien. Die eenvoud van die liefdesie, die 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 skoonheid van die liefdesie sien, dat jy in daai liefde God kan sien. God moet jy kan sien in daai liefde. Want in Johannes 4 sê, God is liefde. So die vrug van die Gees, as die vrug van die Gees liefde, blydskape, vrede, lankmoenigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing, as dit daai 9 fasette is. Wat is die vrug van die Gees? Die vrug van die Gees is dat jy Jesus sien. En al die Heilige Gees dit altyd die fokus op Jesus en danome no. Johannes 14 Johannes 16. Heilige Gees praat nie uit homself nie. Hy gaan jou herinner aan die woorde van Jesus. Hy gaan jou verduidelik wie Jesus is. Hy gaan altyd Jesus op die voorgrond sit. So die vrug van die Gees is dat jy Jesus sien. Hallo? So as jy liefde sien, dan sien jy God. Wanneer jy vrede sien, dan sien jy die vredevors. Hallo. Mag dit mag dit waar word vir ons lewe. Maar dit waar word van ons lewe, maar as tempel van die Heilige Gees, dis wat die Heilige Gees wat in jou woon, in jou wil werk sodat jy met daai liefde eerstens wat kan doen. Met daardie liefde God kan liefhê. Want vir my om God lief te hê, sê as jy my liefhet, sal jy my woord bewaar. As jy my liefhet, sal dit die kwaliteit van liefde wees wat in jou werk. As jy my liefhet, gaan dit die kwaliteit van liefde wees Anders beteken dit jy het my nie lief nie. Daar is nie kwaliteit liefdesverhouding tussen my en jou. Jy's kind van God, jy gaan nie hel toe nie. Maar daar is nie kwaliteitsliefdesverhouding. Want God wil die kerk uitdag, Johannes dag die kerk uit. Jesus dag die kerk uit. En sê, "Hey, hey my lief, het die Vader lief met so 'n liefde." en hy gee die uitdaging. As jy liefhet, hieso is hoe die kwaliteit liefde werk. Hier is hoe skoon liefde werk. Hier is hoe dit werk as daai kwaliteit daar is. Car is next level. Not our level. I know. Ons is hier met mekaar. As iemand my liefhet, sal hy my woord bewaar. En in daardie plek waar jy daai kwaliteit liefde beleef en kwaliteit lewe voor hartloop. Daar sal jy so iets ontdek van God se liefde. My Vader sal hom lief hê. Wat beteken dit? In daardie plek sal jy so aktief God se liefde beleef. En in daardie plek ons sal kom en by hom woning maak. Danksy dit nie net mee in hom woning maak nie, maar by ons kom woning maak. So jy tempel van die Heilige Gees in die konteks van dit wat God wil doen is jy net stempel van die Heilige Gees met 'n doel kom ons sê met 'n doel kom ons sê ek is stempel van die Heilige Gees met 'n doel want Heilige Gees is hier vir 'n agenda hy is nie net hier omdat hy in jou wil bly nie die agenda is Vader Seun Heilige Gees wil by en met en onder ons woon dus ja dit is die doel Dis die agenda en Heilige Gees is hier om die agenda van die Vader in die naam van Jesus. En daarom is jy tempel van die Heilige Gees, maar jou ander naam is wat vir die agenda. Lewende steen. Lewende steen. Ons sit in 'n kapel en dit is nice en dit is great. Maar mag daar wel wow kom oor wat God in jou doen as 'n kapel van die Heilige Gees as 'n kapel van God. Hallo. Halleluja. Halleluja. Maar die Heilige Gees het 'n agenda. Bly en kom in die agenda van die Heilige Gees en dit is dat jy as lewende steen eerste ding ingemessel word in die huis van God. 'n Huis van God. En as dit hier is, dan is dit die huis van God. As jy in die agenda van die Heilige Gees is wat in jou woon, Kom ons sê God se agenda leef in my. God se agenda. Kom ons sê dit nou nog meer met geloof. God se agenda leef in my. God se agenda. Dit was nou 'n sin wat jy moes neerskryf, maar dis al right. Jy lê dit eintlik geweet seker. Halleluja. God se agenda leef in my. En dit is om vir my Vader 'n huis te bou. Dit wat Jesus sê. Jesus sê ek sal my kerk bou, né? Nee en die poorte van die hel sal dit nie oorweldig nie. Jy kan staan teen die poorte van die hel, my broer, my sus, dit kan jou oorweldig. Hel kan jou oorweldig. Want voordat hy sê die poorte van die hel kan jou nie oorweldig nie, sê hy Jesus sal sy kerk bou en jy is deel van sy kerk. So as jy nie toelaat dat God jou bou nie en dat jy as jy nie saam met Jesus God se kerk bou nie, is van uit daai plek wanneer jy gebou word, ingemessel word in die liggaam van Christus, in die, in in die gebou van God. Van uit daai plek wat jy ingebou word in die kerk van God, die poorte van die hel sal die kerk nie kan oorweldig nie. Die poorte van die hel kan die kerk nie oorweldig nie. Die kerk sal opstaan in Oekraïne, die kerk sal opstaan in Rusland, die kerk sal opstaan in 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 Europa waar alles geskik word. Europa wat 'n post-christendom is vir hoeveel Descartes nou al. Wat hulle so sê, ek sê in Jesus naam nee, ons spreek dit nie. Volgens hulle feite ja, maar volgens hulle waarheid nee nee, Vader gaan nare het het 'n fantastiese plan. Fantastiese plan. Dis waar ons roes kom, dis waar die evangelie van daai van daai plek ook na Afrika toe gekom het. Maar soos wat die profesieë sê al vir so 20, 30 jaar, dis tyd dat in die derde wêreld lande terug gaan en Europa her-evangeliseer. Waar Europa in 'n mindset gekom het van ons is nie meer so nou denkend, so eng, jy het gedink Jesus alleen is die antwoord nie. Ons het nie meer daai betuie sal sê verkrampte denke. Ons het nie meer daai nou denke nie. Ons kan nie mee so ge- manipuleer word nie. Hallo die kerk die porte van die hel sal die kerk in Frankryk nie kan oorweldig nie. Dis impossible want daar sal 'n wysheid wees, wyse bouer. Ons is bouers in mekaar se lewens ook. Jy's lewende steen, maar daar's ook die die wysheid dat ons die gees set van wat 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 met God se agenda wil bou bou wow. en dit is hoe jy ingebou word in mekaar se lewens. Hallo. So lank jy веand jou kry om jou eie lewe te leef. Om veiliger te voel alleen. Want daar was te veel seer kry en te leerstelling in verhoudinge. Ag my broer, my suster, hoe is dit nie met ons? As daar seer kry en te leerstelling is, dan wil ons onttrek, dan wil ons onttrek, dan wil ons onttrek. Want ons voel veiliger En is yes, sê die diewels, yes, wanneer is die plek waar jy buite Heilige Gees agenda is, wat jy buite die agenda is wat in jou lewe. God in jou. God in jou. God in jou met 'n agenda. En die agenda is nie ek en jy nie. Die agenda is met ek en jy dat ons saam met Christus sy kerk wou vir Vader 'n huis bou. Waar Vader sal kom en hemel is nie sy droom nie maar die nasies as sy woning, dit is sy droom. Ek en jy. Kom ons werk saam met Heilige Gees aan Vader se droom. En ons kyk na hierdie kapel en ons sê ja. En ons sê ja. Maar Here, help ons om hierdie kapel skoon te maak. Help ons om hierdie kapel. Ek wil sê, ek wil mos sommer die simboliek gebruik regte posisioneer dat die fokus op die kruis sal wees. Dat die fokus op die kruis sal wees. Dat dan nie die goodiese sal wees nie. <laughs> en nie eens as die goodiese sal praat nie. Maar dat die fokus op die kruis sal wees en dat is dat jy 'n venstertjie van jou siel nou maar mooi skoon sal wees om die op die kruis te fokus. Dat die woord van die kruis die krag van God sal wees. Nie die krag van jou woede nie nie die krag van jou eie vermoë nie, nie die krag van jou fantastiese talente wat God gegee het. Maar die feit vandat jy met daai talente God maak, jou afhanklikheid moet van die talente wees. Ja, ah, laat dit nie, nee, ah, dit gaan nie so wees nie. So wanneer jy met jou familie of jy alleen, of jy en jou vrou, jy en jou kinders of ouma oupa, wie ook al ons lyns hier, jy kan ons 'n bietjie daai tyd by die kapel kan kom spandeer, want dit is dit is As jy dit net kom doen jy hey man, vir wat het ons dit gedoen? Vir wat ons? Ons het nie hierdie gebou vir 'n funksie nie. Hierdie is nie vir funksies nie. Kapel, jy gaan nie, ons gaan dit nie uit verhuur, vertrouwes nie. Dis 'n gebedshuis. Dis 'n tyd saam met God. Dis wat God gesê het toe ons die plek gekry het en dis die eerste keer wat ek op 'n stadium so 'n paar maande nadat ons die plek gekry het, 10 jaar terug, om hier te so staan, dit ek net ervaar, hierdie is 'n plek om alleen te wees met God. Ja, dit kan ook vir vir 'n honeymoon couple wees om alleen te wees, maar nee, die Animone is jy en God. Hallo. So as jy met 'n er paar moet hiernatoe kom so so vir 'n vir 'n paar ure of vir 'n dag of vir 'n naweek gaan ons laat jou tent maar nou op agter daai bome. <laughs> en kom vat hierdie tyd met God en onthou dit gaan nie oor hierdie nie. Dit gaan oor jy die kapel van die heilige gees die kapel van die heilige gees so in afrikaans gaan ons hierdie plek noem die kruiskapel met 'n fokus op die kruis die kapel die die woning die woning daar waar jy woon met die fokus die kruis wees met wie in jou woon met die fokus die kruis wees die woede wat in jou woon kan nie fokus op die kruis nie maar bring die fokus daar sodat jy die woede in die en die en die swakhede en die sonde en die vlees en die goed kan neerlê kan neerlê Hallo gekruisig saam met Christus ons het kinders van God geword maar dan om 'n gekruisigde te lewe te leef hou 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 hy vat 'n bietjie meer daai dag na dag na dag na dag word my gemoed vernuwe dag na dag moet ek myself meer en meer vir God kan gee. Dan is ek en jy beteken hier geskok met die vlees wat in ons kan opstaan. Of net ek seker, ek weet nie. Maar dan sien ons hier reële punte. Amen. En dis môre weer 'n nuwe geleentheid deur die bloed. Laat dit so wees. Laat dit so wees. Ons praat van ons praat van die tempel van die Heilige Gees. Die kapel van die Heilige Gees. Die kapel van God is jy Maar wie wat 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 het te doen? Wat wat sê die skrif is die tempel. My huis sal 'n huis van gebed wees vir die nasies. My huis sal 'n huis wees met 'n agenda. Kom ons sê God se huis. Is 'n huis met 'n agenda. Alrite, kom ons probeer dit nou weer, net almal het hierdie keer probeer sê. My huis sal 'n huis wees met 'n agenda. Jy is God se huis want God het 'n agenda met jou en in jou lewe daai agenda. Dit sal 'n huis van gebed wees vir die nasies. En dit begin met 'n huis van gebed waar jy en God God die posisie het. Gebed ondou, het ons duisend keer gesê, gebed is posisionering. So hierdie lewe moet geposisioneer wees voor God. En baie keer kan jy 'n gemors maak met wat jy doen of dalk en wat jy sê en hoe ook al. Maar weet jy my broer, my sussie, nou voel jy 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 kan nie voor God kom nie. Maar dit is juis wanneer jy voor God moet kom. Dis juis wanneer jou mond nie stil moet raak nie. Maar wat jy moet kan uitroep na God en sê Here, ek het u hulp nodig. Want u het 'n agenda hier in my indes dat my lewe saam met ander. Almal sê saam met ander. Die woning van God sal word. Die kapel is nie die einde nie. Die kapel is die begin met 'n agenda. Jy as tempel is net 'n tempel van die Heilige Gees omdat daar 'n agenda is sodat my our house become your home. Mag die huis wees 'n woning dat God kan kom woon. Hy wil onder ons woon. As iemand my lief het, laat hy my woord bewaar, my Vader sal hom liefhê en ons sal na hom toe kom en by hom woning maak. Nie net 'n huis nie. Daar's 'n huis, maar daar's 'n huis wat soos 'n illusie lyk. Like. 'n Danshuis wat uitmekaar geskied kan word. Daar's 'n huis in dit, soos lyk like, soos 'n spookhuis. Is 'n huis, maar is nie 'n woning vir iemand op daai stadium nie. Hallo. Jy miskien voel jy partykeer jou huis raak uitmekaar het geskied. Mammae broer, my sussie, jy moet wys wees, wees met daai vensters, jy moet wys wees, wees met daai deure wat jy oop los, wat jy toelaat dat 'n slang en 'n daddie en 'n daddie en 'n wat ook al daar kan inkom. Nee. Nee, rowers belong nie. Jesus sê, "Maar jy het my Vader se huis 'n rowersbilonk gemaak." 'n Rowersbilonk. Hoekom? Want met dit wat jy doen, steel jy van die een wat al die eer moet hê. As ek staan op my opinie, as ek staan op my dit, selfs as ek staan in my negatiewiteit, as ek staan in my depressie, as ek staan, as ek staan in dit. Dis dan nie woning nie van die Heilige Gees nie. Dis die woning van daai ding. En dis waar ek dit 'n rowerspielong maak. Ek roof van God die eer wat hy toekom in hierdie huis. Kom ek maak hierdie tempel 'n rowerspielong nie. Hallo wat dit wat aan God behoort deur die vyand gesteel kan word. Dit wat aan God behoort kan nie deur die vyand en mag nie deur die vyand gesteel word nie. Amen. Laat dit so wees vir jou. Laat dit so wees vir my. My broer en my sussie, so aan die einde van die dag. Ja, God kom bou sy kerk. Ons het eendag so 'n so 'n vroegbyt gebruik. Nou kom ons kry gou so drie manne hier so, drie of vier. Alrite. Hm, alrite, kom ons kyk of ons dit vinnig kan doen. staan agter my. En die Heilige Gees praat met my. Nee, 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 jy moet maar staan daar <laughs> so agter my. En jy wys jou vinger na my. Ek <laughs> dink die illustrasie gaan nie so, alrite, jy's die man. Alrite. Jy nou, daar staan Jesus. Kyk hier na toe. Daar sê. Ja. Hy kom as ons Jesus lyk like, nê. Nee? OK. Kom. <laughs> en die Heilige Gees kom praat oor Jesus, kom praat oor Jesus. En hy kom totdat hy Jesus aan jou introduce skud jy hand. En jy aan, af vir elkeen wat Jesus aangeneem het. En die Heil maar die Heilige Gees doen dit. Sonder die Heilige Gees kan dit nie gebeur nie. Hallo. Heilige Gees, vat jou hand en introduce jou en laat jy kan Jesus ontdek. Jy het hom aanvaar. En soos wat jy hom aanvaar het, besluit jy het saam met hom gekruisig. Hy gaan nou deur jou leef. Kom Heilige Gees en nou, hoe sê? Nou loop Heilige Gees saam met jou. Maar in Heilige Gees gaan Heilige Gees altyd die fokus op Jesus sit. En dan saam met Jesus gaan jy 'n woning bou. Hallo vir die Vader. Dit is met mekaar vir die Vader. Maar soos wat ons bou, nou sê ek nie, nou kom jy daar aan die ander kant, kom staan hier. En wat ons bou, gaan staan Jesus buite. En dan klop hy hier. Hy soek 'n intieme verhouding met my. En as ek deur die Heilige Gees sy stem hoor. En saam met die Heilige Gees oopmaak sal Jesus inkom en ons sal 'n maaltyd hê. Romein uh, Openbaring 3 vers 20. As iemand my stem hoor, hy praat met die kerk. Kerk. As jy God se stem hoor, kerk, nie net jy alleen nie. As ons God se stem hoor wat God onder ons wil doen, met ons wil doen sal hy inkom en met ons 'n maat he. het. Maar dit is met ons dis 'n spesiale geleentheid. Wanneer twee of drie in my naam vergader, daar is ek in hulle midde. Was God nie daar nie? Nee, God is in jou. Maar op 'n spesiale manier wil God kom en by jou wees wanneer in daai spesiale oomblik wanneer twee of drie in my naam vergader. Sy Matteus Jesus en Mattheus. Hallo. So my broeders en my susters, mag ons, mag ons hier wegstap vandag en sê Here, dankie vir die kapel, maar ja, u wil soveel spesiale oomblikke saam met ons hê. Waar twee of drie in my naam vergader, daar gaan ek wees. Want dit twee of meer saamstem in my naam, dit sal hulle te beerd van my Vader in die hemel. God is so gereed om om te werk, om te wees in ons midde wanneer ons die ons, almal sê ons, ons as kerk kan by mekaar kom, maar mag ons eerder twiste en goedjies en daitjies en daaitjies hê. Mag die kerk in Oekraïne eers se klom eerder klom twiste en goedjies hê. Nee in Jesus naam, ons kanselleer dit in Jesus naam. In Jesus naam. Magtig kerk, al hoe meer, al hoe meer, al hoe meer saam staan in in die saam staan. Sê God, ek is in jou midde. Wat jy sê in my naam, dit sal gebeur. Want eerstens stem jy saam met wat? Nie net met mekaar nie. Nie ons stem saam dat ons 'n Ferrari kan kry nie. Daar wil jy saam stem so as dit gebeur. Eerstens waar jy saam stem met die woord. So wie's die eerste twee wat moet saamstem? Jy en die woord. As jy nie saam met die woord stem nie, dit sal nie gebeur, dit kan nie gebeur, dit sal nie deur die Vader gebeur nie. Maar die woord, in die woord is die volheid van God se beloftes vir jou. In Christus is al die beloftes ja en amen. Ja, God sê vir jou ja. God sê vir jou laat dit so wees. Amen. In Christus, in die woord. So wat jy in die woord saamstem, jy in die woord saamstem dat julle nou net hier aan mekaar raak. Almal sê bis. En nie van woede, bis nie, né? Nee. Ja, nie, maar dit hier die Heilige Gees wees. Dit wanneer ons bis met mekaar. Dat die krag wat binne is, 'n impak het daar, die krag wat binne is, 'n impak het hier. Hallo. Jy so 'n gebees so 'n beest draaitjie. Het julle dit al gesien hier op die plaas? 'n Beeste wat ja, is 'n sukkel like beest draaitjie. Nou hierso by hierdie pad wat hier afgaan, dan moet jy daai dingetjie nou daar uit en dan partykeer dan besty jou. Daar's krag en so my boot my sis moet die kerk van Christus om 'n nasie kom, om 'n nasie kom. En dan partykeer vang die nasie 'n klomp mampara goed aan maar die nasie staan in intersessie voor God. Die kerk staan in intersessie voor God vir die nasie. Wat daar beteken nog 'n paar dombe bejaan, ek bedoel beeste daar in binnekant is. Maar die reg God se genade. Hoe was dit? Was dit met Abraham? Né? Nee. Wat wat Abraham die Here Was dit Abraham of Moses? Abraham wat intersessie doen? en sê as daar 50 is, as daar 20 is, as daar 10 is. Terwyl hulle van hulle red die hele klomp goddelose onnoose hulle rebelle. Spaar hulle. En dis waar ek en jy as die kerk, as die kerk as die kapel, ja, dis 'n kapel wat saam met ander die kerk word. Hallo wat ons moet kan staan om die nasies en as die vyand Ukraine wil verwoes. Nee, hy kan nie. Hy kan nie. Hy kan nie, uh, hy kan nie inkom nie, want die intersessie is so potent. Wat is potent in Afrikaans? So kragtig, so so elektries. Jou intersessie, jou gebed en met saam met boeties en sissies, is so elektries dat as die vyand finaal daai nasie net wil verwoes, dat hulle God vloek. En as 'n nasie hulle rig op God raai, dat as hy wil inkom, bss, Hy kan nie oh kom want die want die kerk is wakker. Hulle bid. Ah. In sou oor hierdie stad, so vir mekaar man in hierdie gemeente, so oor jou gesin. Dat as die vyand wil kom dat jy daai dat hy om. Uh-uh. Ah, ah. Mag dit sou wees. Maar ek jy nie slap raak en die vyand kan liggies kom en hom so oopmaak dat die koneksie nie meer daar is. Ja kan ons ons kan nou maar oor die toutjie ry waar hy ook al lê. Jy weet jy kan maar hy tou maak wat hy wil. Die vyand kan maar met die kerk maak wat hy wil. Dis 'n so oonskuldige toutjie. Maar as hulle gelink is in die gees met gebed en geloof voor God, kan nie vyand nie vat aan jou nie. In 'n plek sê die skryf Paulus, die vyand het geen vat aan jou nie. Hy het niks aan jou. Nie hy kan nie want die krag van die Heilige Gees hy kan nie hy kan nie aan dit draag nie mag ons so vol van die Gees wees maar hoe moet ons sê dankie dankie Hallo onthou Openbaring 23 ja ons gebruik dit in die konteks van redding van iemand wat sy hart oopmaak en Jesus innooi om 'n kind van God te word dis ook reg die simboliek van dit dis ook reg maar eintlik vir die eintyd kerk vir die ouens wat in hierdie seisoen kom, inkom van waar ons nou is my broer my sus praat God met die kerk en hy klop aan die deur van die kerk en hy wil op 'n spesiale besondere manier met ons as 'n groep praat so wanneer jy saam met iemand gaan bid is dit nie net iemand wat saam met jou bid nie selfs as jy vir counselling gaan en jy wil bid 'n bietjie saam jy weet wat uh, yeah, yeah, moet dit doen verwag die hallo in die gees En dat wanneer jy bid saam met iemand, en twee mense in die selgroep bid of twee mense van hulle saam sit of jy en jou vrou, jy en jou kind en dan voel dit dit klink soos ja, ja, ja. Ons doen nou maar net dit. Mag jou geloof wees dat dit 'n besit. Al is dit 'n een vrek eenvoudige gebed. God is die skrif sê God is wakker oor sy woord. Kom ons sê wakker. God is wakker oor sy woord. So sit jy God se woord in jou mond. En dit wat jy bid is God wakker. Oor die skryf wat jy spreek oor jou en jou jou vrou en jou kinders is God wakker om dit te vervul. God is nie eers wakker oor jou behoeftes nie. Hy weet jou behoeftes, maar as jy God se woord bid oor jou behoeftes, my broer, my sit is God wakker om sy woord te vervul in jou behoefte. In dit wat jy sien as jou krisis of jou uitdaging of jou behoefte of jou blessing of jou failure in daardie plek. Bring God se woord want God is wakker om daai woord te vervul. Kom ons lees dan 'n oor God se woord. En die wat dit nie nou kan sê nie, laat hulle net Hoe jy net met die krag van God sodat jy een van dit kan sê. Alright. Ons is een vir die ander. Fisdraag in wat kan jy net vir ons sê? Moenie so geps draag hierdie duiwel nie. Biz jou saam in die Heilige Gees en die woord van God. Amen. Maar die krag van God gaan nie vloei. Gaan nie vloei as jy jou nie verbind met die woord nie. Maar die krag gaan vloei deur daai draad. Daai elektrisene. 'n groot bees. Is baie groter as daai draitjie. Maar maar om ene wane rede verstaan daai bees met daai draitjietjie. Ek gaan nou doen nie. Nou ja, kom ons die voorbeeld werk nie. Ons bespreek van van die bobiane nie en hoe hulle ja, weet om onderdeur op boort te spring, dit is die verskriklikste goed wat hulle kan doen. Maar jy jy is met my voorbeeld van hier op die plaas. So ek sê asseblief, asseblief my broer, my suster met gebe trek daai lyn om jou lewe. Trek daai lyn om jou jou huwelik, jou gesin, hierdie gemeente. Want as gemeente is verstaan hoe ons as 'n gemeente te funksie en daai gemeente weet hoe om dit te doen. Daai gemeente weet om elkeen moet binne-in homself ook aan fokus. Dit beteken nie jy bou se eie koninkryk nie. Niemia nie, nie, nie. As elkeen net vir hom die muur bou, as elkeen net bou waar hy moet bou. Hallo. As hierdie vinger kan fokus op hierdie vinger om hierdie vinger te wees wat hy geroep is om te wees. Dan gaan hy groot impak hê in die liggaam. Hallo. Maak jy hier vir verdempie af, dan gaan stompie, dan gaan daai stukkie duimpie vrek en vrot in Pof Vader. Hy gaan nie kan leef in Pof Vader nie. Is julle met my? Praat, die kerk, kyk maar. Mag God jou help. Mag ons die krag van God bid oor mekaar. Mag die intersessie wees vir 'n nasie, vir 'n gesin waar jy as jy in jou gesin sukkel en jy voel jy kan wel amper skaam kry oor 'n klomp goed trek in die gees daai elektriese eiening. Trek daai lyn met intersessie oor gemeente en jy vat God se beloftes. Jy kan net gloof hê vanuit die woord as jy na situasies kyk dan het jy geen geloof baie keer. Geen geloof. Maar as jy net vanuit die woord vat, kan jy gloof hê dat die rondom jou gesin, jou situasie, jou werk, jou nasie of daai nasie getrek is want God is wakker oor sy woord om dit te vervul. His word will not return void. It will accomplish what it was sent for. Alles gaan geskit word, maar net die woord gaan bly staan. Mag dit so wees in Jesus naam. Ai oulies, sê ons is nou eers by 7:00, nê? Nee? Okay. Goed. Ek het hom so georganiseer hier in die kapel, bly dit 7 uur. So ons gaan ons kan preek tot die son ondergaan. Tot die ou uit die vensterbank val. Onthou julle, Paulus het so gepreek en die ou was nou nader aan moeg hier in die power man. Pff, raak in die slaap, daar val hy uit die venster uit. Okay, kom ons gaan weg kom net gou uit die dood uit op. Kom my terug. Hy sit hy weer en nou gaan ons aan. Ek dink tous almal wakker. <laughs> vir die res van die preek dadelik. Nou het ons sommer net gou iemand opgewek uit die dood. Dit is nie die einde van die diens nie. Toe gaan ons aan. <laughs> Sjoe. Halleluja. Mag iemand nou maar eerlike 'n uh, 'n uh, uh, tyd sê. 20:10. Daar sê. Ons wil so so 5, net so 5 wat getuig en dan gaan ons bid en eh uh, vir die Here vra dat hy hier die Heilige Gees daai lyn om ons gaan trek. Amen. Daai elektrisiteit. Laat dit so wees en dat ons elkeen van julle as 'n kapelletjie van die Heilige Gees sal gaan met die agenda van God om 'n woning vir Vader God te bou. Die kerk van Christus word die woning van die Vader, eerstens. En die kerk van Christus word die bruid van Jesus. Maar nou is die kerk van Christus. Eerstens, die tempel van die Heilige Gees elkeen. Die agenda leef in jou. God en in God is die agenda. In God is jou agenda. In God is jou droom. In God is jou roeping. In God is jou oorwinning. In God gaan jy prakties weet môre hoe moet jy leef. En as jy nie in God leef nie, dan kan jy nie sê Paulus wat sê vir my is die lewe Christus en jy sterwe wins sterwe van jou vlees, sterwe van die eie ek. Dis 'n winsman. Die sterwe van die vlees in jou, die sterwe van die vrees, van die spanning, van die van wat daai goggas is wat in jou wil werk. Dat die sterwe van daai robbies van dag. Die sterwe van jy raak geïrriteerd. Jy sal sien wanneer jy wanneer iemand oor die woord praat, baie keer raak ons wel frustreerd of geïrriteerd. Ek weet nie of dit net met my gebeur het alnie. Jy weet as jy uh, iets bietjie lank aanhou, dan Ek het net ons naal gehoor. Jy weet. Ek het ons na hoor. Jy weet jy daar baie versoekings al gehoor van die vyand, maar op een of ander manier by bly van daai versoekings 'n bietjie nog steeds net oor hoe môre dit 'n vars versoeking kan wees, oor hoe om jou te wip. <laughs> Maak ons bietjie bord raak met die vyand se versoekings in Jesus naam. Om in. OK ja ja ja, ek het nog al daai versoeking gehoor. Ja ja ja. Met alle respek gesê beledig ek dit in die versoeking en die vyand. Laat dit so wees, maar wees wakker wanneer jy die woord hoor. Wees wakker. Amen.